Ek dink baie mense swat vir iets of doen iets en dan probeer hulle hulle self oortuig dat dit wel hulle passie is. Soos ek praat met baie mense wat dit doen en hulle is soos van nee, ek hou regtig van hierdie. En even ek het in as 'n jare se bedryfsingenieur gewerk. En ek het gedeeltes vir myself gesê, nee, maar ek hou daarvan om hierdie te doen. En dan op die ou end as dit kom by daai punt dan is jy reg eerlik is met jouself en sê nee, daar is eintlik iets anders wat ek moet doen en wat ek wil doen. Maar ek moet nou hierdie 8 ure insit. Ek moet nou hierdie ekstra tyd, want kom ons wees eerlik, niemand werk ooit regtig 8 tot 5 nie. Daar's altyd oortyd, daar's altyd 'n ander projek. En dan raak daai passie al hoe minder en dan raak daai ding wat jy wil bydra tot die wêreld al hoe minder en uiteindelik na 30 jaar van werk dan het jy al lankal vergeet wat jy eintlik wou doen in die lewe en daai passie wat jy gehad het om 'n verskil te maak is dan by die venster uit.